Sjoch, maar julle is baie kinders vanoggend. Is dit al kindertjies wat nog vorentoe kom? Zander, gaan jy ook vorentoe kom? Ek spot maar net. Hallo julle, hoe gaan dit met julle? Gaan dit goed? Nee, ek is bly dit gaan goed. So, ek wil 'n storie met julle vertel, vir julle vertel, en dit gaan oor twee boeties. Ons gaan hulle somme Zander en Dylan noem. Is dit reg met julle? Ja. Is dit nie? Hulle regte name, wat sal jy sê is hulle regte name? Niks nie, ok. Ok, kom ons sê maar Jaapie en Pieter, is dit reg? Ok, ons gaan nou in elk geval twee name moet hê, so ons gaan nou sê Jaapie en Pieter, is dit reg? Nee, ok. Ok, so dit gaan twee boeties, en hulle name is Jaapie en Pieter, en hulle hou net daarvan om te beklei, en hulle kon nie goed oor die weg kom met mekaar nie, het herinner my so baie aan my kinderdame, in elk geval. En die twee boeties wil net nie ophou beklei nie, en die een dag, toe kyk mama so en sy dog, nou joh, wat gaan sy omtrent dit nou doen, hoe gaan sy nou maak dat die twee boeties nou moet ophou beklei? En op 'n dag, toe besluit mama, wel, sy het 'n plan, sy gaan hulle so 'n bietjie plaas toe stuur, daar waar oupa is, en dan gaan hulle so 'n bietjie daar vir die week daar so wees, miskien gaan hulle ophou beklei. En mama breek toe die nuus vir hulle en sê, julle gaan nou na oupa se plaas toe, en dink julle was opgewonde. Ja, dis lekker om op 'n plaas te wees, daar's perde. Nou, oupa het in 'n plek gebly, of in 'n, weet, op 'n plaas gebly, waar daar baie bosbou was. Daar was 'n ry bome gewees, en dan sê maar so 'n paar, amper elke, nie elke jaar nie, maar miskien elke, sê maar, 10 jaar het hulle al die bome gesny, en dan het hulle dit basies gebruik om papier te maak, of hulle het iets met dit gedoen. En die twee boeties was so opgewonde gewees om na hierdie plaas toe te gaan, en hulle toe nou besluit dat hulle wil nou somme nou pak, sodat hulle gereed kan wees wanneer hulle nou na oupa se plaas toe kan gaan. En wat toe gebeur het is, net die dag toe hulle by oupa se plaas aankom, het die twee boeties weer begin stry. Och, en hulle het beklei, en hulle het mekaar, wou mekaar met die vuis bykom, maar hulle het net nie goed oor die weg gekom nie. En oupa kyk die storie, so, ek gaan iets omtrent hierdie moet doen. En dit het seker so vir 'n dag aangegaan, en omtrent die tweede dag op die plaas, toe besluit oupa, wel, hy het nou 'n plan, hy gaan iets omtrent dit doen. En oupa het toe die twee boeties by mekaar geroep, en hy het gesê, Jaapie en Pieter, kom gou hierso, ek wil met julle gesels, ek wil graag hê, julle moet iets vir my doen. En hulle sê, oké, dis reg, ek wil hê, julle moet vir my hierdie tou vat, en ek wil hê, julle moet vir my van die een kant van die, van waar die bosbou, waar die bome begin, moet julle basies deurloop na die plaas se kant toe. Nou, ek het twee vrywilligers nodig, so wie gaan dit wees? Ok, jy kan ook kom. Ok, so ek gaan net gou hierdie stoele een kant sit. Jy die een kant van die tou, en kom gou hier na toe asseblief. En jy het somme, ons gaan nou nie al die tou afrol nie, maar jy het hierdie kant van die tou. Nou, jylle moet lyk asof jylle met mekaar, weet, stry. Jy weet, asof jy nou sê, ok nee, dis my kant, en ja, so iets. Ok, nou nie te veel nie, maar die twee boeties het toe nou gestry en beklei, want die probleem wat hulle gehad het, as julle mooi luister, is dat die bome was in die middel. En hulle het 'n probleem gehad, want nou kan hulle nou niks doen omtrent dit nie. Ok, dan sê, hoop nie julle gaan val nie, o, jette. In elk geval, sy wen. Maar ok, nou, staan reg, ok. En oupa het gesê, hy wil graag hulle aan daai kant van die plaas sien. En die twee boeties, onderstel, jy is ook 'n boetie, maar in elk geval, die twee boeties het so gestry en beklei, hoe gaan hulle besluit nou, maar hoe gaan hulle deurkom? Want as die bome is daai kant, jy kan nie daai kant toe gaan nie,
jy kan nie daai kant toe gaan nie, so wat gaan julle maak omtrent dit? Hoe gaan julle hier verby hierdie tafel kom? Ja, en as jy daai kant toe gaan, gaan dit werk? Gaan dit nie werk nie? Okay, maar die tafel is nog steeds om in die pad, nê? Ja, maar toe die twee boeties ook so gemaak soos ons nou net gemaak het, en hulle het gedink, maar hulle gaan nou nêrens kom nie, want die bome is in die pad. En toe sê die een boetie vir die ander een, en hy sê, weet jy, oupa het eintlik ook iets gesê, en ons het heeltemal vergeet daarvan. Oupa het gesê, ons moet as 'n span werk. Met ander woorde, een van julle twee gaan dalk dieselfde pad moet gaan as die ander ene. So as julle twee saam gaan beweeg om een kant om die tafel, wat gebeur dan? Dan gaan julle verbykom. Baie dankie. Julle kan my die tou gee en dan kan julle gaan sit. So en die twee boeties het toe uitgefigure, hulle gaan nou daarom deurkom as hulle saam as 'n span werk en as hulle in een rigting beweeg. En so het hulle deur die bome gekom en hulle sien toe vir oupa daarso sit. En oupa is so bly om hulle twee te kon sien. En hy vra nou, sê my, hoe het julle gemaak? Hoe het julle dit reg gekry? En toe die een boetie gesê, nee oupa, ons het nou eers so gestry en beklei en toe het ons toe nou besluit, ons gaan nou saam werk as 'n span. En oupa vra toe vir hulle, was dit dan so erg gewees? En toe besef hulle, nee, dit was nie eindelijk so erg nie. Hulle het lekker saam gewerk op die einde van die dag. So wat leer hierdie story vir ons? Ons moet saamwerk as 'n span. Ons moet nie beklei nie. Ons moet altyd lief wees en vrede hê teenoor mekaar. Is dit nie so nie? Gaan julle die story onthou? OK. Julle kan maar gaan hier gou-gou uit. Daarso, julle weet wat om te doen. Ons het nou kinderoffergawe. So dan kan elkeen 'n glasie kry, dan kan julle gou geldjies opneem en dan kan julle gou terugkom. OK, dan sê ons 'n glasie vir jou.